Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek kry vir my verjaardag kry ek 'n spykertafel, 'n pinball masjien. Vir die ouens wat nou nie weet wat 'n spykertafel is nie. En van die jong mense sal ook nie weet wat 'n pinball masjien is nie. Nou ja, ons het groot geword met hierdie pinball masjiene. En nou het tye so verander, tegnologie het so verander en ek het begin agterraak rondom tegnologie. Ek het nie saam met die stroom beweeg nie. En ek vat ek maar nou net my selfoon. Ek kan myself help. My selfoon is daar om te bel, dan en wanneer 'n foto te neem en dan en wanneer om 'n SMS en 'n WhatsApp te stuur. So dis maar die doel van my selfoon, maar al hierdie ander goeders het ek hou nie eens dagboek op my selfoon nie. En daar's soveel voordele wat dit vir mens inhou, maar ek het agtergeraak. Ek het heeltemal agtergebly. En ek vat nou maar net my kleinkinders, 2 jaar, 3 jaar oud. Hulle vat 'n foon en dan gaan hulle in programme in waar al die kinderprogramme is, so vir hulle self. En ek sê, my Vader, hoe kan dit wees dat hulle op 2, 3 jarige ouderdom dit kan doen? Dan die ouer, die 16-jariges, 17-jariges, as dit is dat ek 'n probleem het op my foon, gee ek my foon vir hulle, dadelik gee hulle hom terug en sê, oupa, kyk, hy's reg. Maar ek het agtergeraak. Maar daar's een ding wat verseker is wat ek nie gaan agterbly nie, en dit is die koms van die Here Jesus. Ek gaan seker maak ek gaan saam. As die basuine blaas, dan gaan ek saam en ek is definitief reg en gereed, oorgehaal om hierdie nie te mis nie. Ek bly voor, ek bly in sy teenwoordigheid. Ek bly hom aanhoudend soek, want ek mag nie agterraak nie. Ek maak seker my lewe is skoon en reg voor die koning, want my liewe vriend, dis een plek waar ek nie mag agterraak nie. Herlewingsgroete.